Ons dien God soms meer Kersvader as Hemelse Vader. Gebede en versoeke vol lysies wat ons graag wil ontvang in ons Kerskous. En dan is ons ongelukkig as ons nie kry soos en wanneer ons versoek en dit afgelewer word nie. Dit is so maklik vir ons beperkte begrip om vir God kwaad en ongeduldig te word as ons hom nie eer as ons God en Here nie. As ons nie nederig voor hom buig nie, as daar so baie van onsself nog oor is. Geen wonder Jakobus skryf in hoofstuk 4 vers 3: Hoekom vra julle nie 'n slag opreg vir God nie? Julle sê, ons bid nog, maar God gee nie vir ons wat ons vra nie. Daar's 'n goeie rede voor. Julle motiewe is verkeerd. Julle is so stout kinders wat net aan julleself dink.